Sinead van Heerden was onder haar doodgewone uiterlike gefassineer deur dinge wat met die dood verband hou. Die beeld wat ander mense van haar gehad het, was die van 'n skamerige en teruggetrokke meisie. Maar haar gedagtes was gevul met gruisame fantasieë. 2 April om 9:00 die aand ontmoet sy vir Michael van Eck by die Welkom begraafplaas. Later word sy gesig in haar yskas ontdek. Ons praat met kaptein Steven Taking, woordvoerder van die Welkom SAPD, en dan ook met brigadier Gerard Labeskagni, wat ons insig in die fantastiese wêreld van Sinead van Heerden se siege gee. Ek is brigadier Gerard Labeskagni. Ek is die bevelvoerder van die polisie se ondersoekgerigte sielkunde eenheid by die forensiese afdeling. Ek is 'n kliniese sielkundige en 'n opgeleide moordondersoekbeampte. In hierdie spesifieke insident, 2 jong verdagtes het iemand gelok na die Welkom begraafplaas onder vals voorwendsels en hom dan toe vermoor en sy lijk opgesny in stukke. Hulle het van die liggaam begrawe in 'n vlakgraaf by die begraafplaas en die ander liggaamsdele soos die kop, voet en arm teruggevat na hulle huis toe. En die volgende dag het een van die verdagtes die vel van die gesig afgesny en in die yskas gesit en van daai liggaamsdele dan in hulle agterplaas begrawe. Dit is nogal uniek in die sin van baie keer as jy 2 verdagtes het wat saamwerk, is een die leier en die ander een is die volger. Maar in die incident het al 2 hulle eie fantasie wat hulle wou uitoefen. Hulle wou dit realiteit maak. So vir Maart van der Merwe, die een verdagte, sy fantasie is om iemand te vermoor. So eenvoudig soos dit. En vir Sinead van Heerden, haar fantasie was om iemand se vel af te sny. So ongelukkig het hulle mekaar ontmoet en hulle fantasies het eintlik mekaar ondersteun. Dit amper die ene die ander enable om dit te kan doen. Maar hulle albei het hulle sterk idees van wat hulle wou gehad het. En as hy iemand wou vermoor, dit was dit sy ding, en as sy besig met die vel afsny, was dit haar ding om te doen. En albei het mekaar se fantasie gerespekteer. In hierdie geval, dit was doodgewone goeie speurwerk wat hulle laat vang. Hulle het die ontmoeting met die verdagte, met die oorledene opgestel met telefoniese kontak. Die polisie het agtergekom en die nommer geïdentifiseer wat die kontak gemaak het. Hulle gebel en vir hulle gesê dat hulle is van die polisie. En vriende van hulle was in 'n ongeluk. Hulle moet hospitaal toe kom. En toe hulle opdag is hulle gearresteer. So doodgewone goeie speurwerk het gelei tot die sukses van hierdie ondersoek. As iemand so 'n moord pleeg, is dit gewoonlik die eerste keer en hopelik die laaste keer. So as jy wil probeer wegkom, jy gebruik jou kennis van wat jy sien op televisie. Hoe mense dinge doen, wat doen die polisie, hoe gaan die polisie die saak ondersoek. Nou ongelukkig, jy weet, die polisie het baie meer ervaring in moordondersoek as gewoonlik die verdagte om 'n moord te pleeg. En 'n goeie moordondersoekbeampte het baie tools in sy wat hy kan gebruik of sy kan gebruik om 'n saak op te los. En gelukkig met tegnologie het ons al nou meer en meer tipe tools en forensiese wapens in ons arsenaal om te gebruik. So dit is letterlik moeilik om weg te kom met 'n moord as jy 'n goeie moordondersoekbeampte het met die nodige resources. Behoort jy saak op te los. Sinead van Heerden het definitief die sterker fantasie lewe gehad om iemand se vel af te sny en van 'n jong ouderdom af het sy al begin met diere. Haar pa was 'n jagternet, ek dink dit was hase geskiet en sy moes die haas slag. En later net ontwikkel tot ander diere wat sy self gevang het of opgetel het ensovoorts. So die fantasie, dis amper 'n textbook voorbeeld van hoe die tipe fantasie ontwikkel. En as jy ouer word, is jy meer van 'n situasie waar jy dit kan uitoefen op groter diere, meer tyd om dit te doen, die tools is nodig om dit te doen. En later waar het die stap gevat om ook nou 'n mens te vang. So kort voor hierdie insidente het hulle al 2 katte ook weer gekry, geslag, opgesny en sy die vel afgesny, hy die kat vermoor. En daai trial runs of oefenstappe wat ons noem, is amper in hierdie geval presies amper so mense dit in 'n textbook sou beskryf. Sinead van Heerden beskryf haar opvoeding as redelik onstabiel.
traumaties, dit is nooit bewys nie of, maar dit is basies wat die inligting wat uitgekom het, wat 'n impak gehad het op haar later gedrag. Sover as ons kan weet, by Maartens was dit 'n meer stabiele kinderlewe. Dit lyk by meer ondersteunende familie miskien. Maar hy het ook, Maartens het nie hierdie erge tipe, alles het erg om iemand te fantasie om iemand te vermoor. En ek dink ook wat die regter later bevind het, is hy was minder van 'n risiko vir die samelewing as ons hom vergelyk met Shanae. Shanae se fantasielewe was ongelooflik sterk. Sy het, jy weet, die kollaterale inligting of getuienis by haar huis of op haar rekenaar, jy weet, foto's van autopsies, baie gruisame foto's en video's, boeke oor reeksmoordenaars. Sy het self visitekaartjies laat maak, sy self as, jy weet, die deel is van die Department of Forensic Psychology, so is amper die fantasie om 'n profiler te wees. Hulle was, albei was sterk aanhangers van die televisiereeks Dexter, wat gaan oor 'n reeksmoordenaar. En hulle het gesê hoe daai program, wat 'n baie suksesvolle program was, en amper die reeksmoordenaar is ook die held in die storie, het amper hulle eie gedagtes en fantasie genormaliseer. En dit vir hulle sal dit die impak wees, vir ander mense sal dit nie daai selfde tipe impak hê. So 'n mens pas dit in by jou bestaande fantasie. So vir haar, en sy was ook later bevind as 'n psigopaat, deur 'n psigiater, en dis hoekom sy een tipe vonnis gehad het van 'n onbepaalde vonnis, begin met 20 jaar, en na 20 jaar moet sy teruggaan na die hof, en die hof oortuig dat sy gerehabiliteer is. Maartens het 'n mindere vonnis, hy was nie as 'n psigopaat gediagnoseer, en ek stem saam met daai diagnose. Hy het nie daai selfde sterk fantasielewe wat ons kan sien op sy rekenaar, in boeke ensovoorts, en meer gevoelens oor ander mense, sal ek amper sê. Hy het wel 'n geskiedenis van skizofrenie van 'n hoërskoolouderdom af, en in die begin, dis hoekom die twee verhore apart was, want dis haar verhoor was vinniger, want daar was nie die kwessie van geestesgesondheidsissues. So sy het redelik vinnig skuldig gepleit en was gevonnis. Daar was ander issues wat die eerste verslag wat teruggekom het oor Maartens, het gesê hy kon nie verhoor staan. Die staat was nie ten gunste van daardie verslag en het gevra dat 'n verdere ondersoek ingestel is. En later hy is as verhoorbaar verklaar. En hy het later dan ook skuldig gepleit. So altyd skuldig gepleit, maar Maartens was gesien as 'n minder risiko, waar sy was gesien as 'n groter risiko, grootendeels as gevolg van haar psigopatiese neigings. Maar ook albei het gesê hulle sou dit weer gedoen het as hulle nie gevang is. So my getuienis in die hof is dat ons moet hulle hanteer as reeksmoordenaars, al het hulle net een moord gepleeg. En dit is ook, soos ek sê, hulle fantasielewe, die oefenlopies wat hulle gehad het, tot hulle 'n mens vermoor het, en wat hulle self gesê het. En self die verdediging se getuies het ook gesê dat hulle is 'n groot gevaar vir die samelewing. En 10-1 sal hulle hierdie weer doen as hulle kans kry. I'm Captain Stephen Taken, spokesperson in the Free State. The community was reeling with shock after we discovered this, and then immediately we started with our investigation, and then a task team, of course, was appointed under the leadership of Lieutenant Ochisnel, and then so really they work around the clock, and then just to ensure that the perpetrators were brought to book. The father got consent that his son never got home, and then that's when he reported the matter to say, no, my son is not home, and then he's not the person who usually left and then without being able to be noticed. And then that's when, and then even also at work, he was working at a mine.
And then even at work, they were also concerned, say, oh, he's not there, and then where he might be. That's when we were informed as the police to say, to look out for the person. And then people were given in information to say, this is what we have. And then we followed the leads, and then where others we find that no, that is not the correct information. And then, but we never get tired. And then the investigation team continued, like we mentioned, that around the clock, just to ensure that we got success in this case. Now, we registered a missing file since the father came to the police station. Said, my son is not at work, and then also he's not at home. So that's when the missing file was registered. And then, of course, we started to look. While our members were patrolling in town, they saw a vehicle that matched the one that he left with. And then at a taxi rank. And then that's when the vehicle was discovered, and then that's when they say, oh, okay, it belongs to him, but nothing was taken out of it, and so it was found like that. And then, so we followed leads. We followed leads now to say, no, definitely the person is missing, and then now we are looking for the person. Of course, that was a horrible incident, and then nobody wanted to be involved in the whole thing. And then, especially when the satanic rituals are involved, of course, this is terrible. So people were shocked, in shock, of course, and then to say, now the suspects haven't yet been found. Now, people were relieved when we've arrested the suspects. That's when people were relieved. At least we know who committed this horrible incident or crime, horrible crime. So we found the vehicle here that was parked. It was actually abandoned, and then so that's why while our members were busy patrolling, and then that's when they discovered this. When the vehicle was found here, that's when our investigation gained momentum now, because at least we have a clue that we know now we are looking for the missing person now. Here, there were blood stains. We were continuing to look for the body, and then that's when here there were blood stains, and then on there was also the T-shirt, and then so we were with their parents, together with their parents, and then that's where the mother recognized that this is my son T-shirt. And then, of course, then we started to look for this place. So blood stains here, and the T-shirt of the deceased, and then thereafter we started to look here to look for the body now. We involved the dog unit, we involved all our personnel, the task team, investigative task team, as well as the dog unit was also here, and then dogs, we used our dogs, and then thereafter also there were blood stains here, and then so there were also blood stains here. So I think we thought that it started there, and then blood stains here, and then thereafter that's when we started to take this direction now, to look this direction. So our dog, we used the dogs to search this place, and then so we were searching. Our dogs were looking all over here, and then of course that was a tiring job, but we continued to, because we wanted the body. The mother, the parents were here, and then
So we look all over here, around the place here, looking. And then while our dog was searching, and then this is where the body was found. I state that we found the body here. Definitely it was the body without the head, and then also there was the feet were cut, and then so you can imagine, and then a headless body, and then but ultimately this is where the body was found. It was just a shallow grave. It was just a shallow, because you could see that there was that digging, and then, but not so much, but there was that digging, and then that's how we discovered everything here. While we were searching inside the house, and then that's when we found the head. And then, but the face was removed, totally removed. So it was also the head without the face, and then the skin was removed, and then of course inside the, because we started to search the whole house, and then also inside there were drawings, strange drawings that were seen on the walls. And then also on the fridge, and then the fridge was written, but we can term it the satanic writing. So that usually people who are involved in Satanism are writing, then were found there, and then that's when inside the fridge, that's where we found this head, and then we searched the whole house. We found dead cats that were found in the yard, as well as the feet were also found. And then, so that's why we are, we continued to say, really, this is a success. And then that's how we managed to find that. And then, of course, investigation led us to Martinez, and then ultimately they were arrested, brought to book, and then faced the might of the law. I think this is a symbol that perhaps that was placed here. It's written here, Michael Ignatius van Eck, born 1987, 08, 14, and similarly 2011, 04, 3. That is the date of his death. Rest in peace. So that is what is written here. Ek dink in hierdie saak wat vir my uitgestaan het, en ek het nou al oor meer as 100 reeksmoordondersoeke gewerk, en ek beskou hierdie twee mense as reeksmoordenaars as gevolg van die omstandighede en wat hulle gesê het, en die oefenlopies wat voor die moord gegaan het. Maar wat uitstaan is, ek het nog nooit in my geskiedenis op enige van die sake wat ek gewerk het, so sterk fantasielewe gesien het, en die bewyse daarvan, in wat op hulle rekenaars was, en boeke wat by die huis was, en haar eie sketse wat sy self gemaak het. Sy het byvoorbeeld 'n skets gehad van 'n gesig waar die mond toegewerk is. En dis ook wat sy gedoen het met die gesig wat sy afgesny het. Sy het ook die mond toegewerk. So dis amper soos hulle sê, life imitating art. En dit was, soos ek sê, amper 'n textbook saak. Nou gewoonlik mense noem iets 'n textbook saak, want dit is die enigste plek wat jy so iets sien. Maar hierdie is letterlik die fantastiese voorbeeld van hoe so sterk fantasie 'n rol kan speel
in wat ons noem 'n sielkundige gemotiveerde misdaad. Ek is gevra deur advokaat Denys in die aanklaer in die saak om met hom te konsulteer. Daar was natuurlik in die begin ook beweringe van satanisme en occult praktyke wat betrokke was met hierdie ondersoek, met hierdie moord. En dit is redelik vinnig uitgeskakel deur polisie experts dat hierdie nie 'n satanistiese moord was, en hulle self tydens die verhoor gesê dit was nie as gevolg van enige satanistiese ritueel wat hulle uitgeoefen het, of occult ritueel. Dit is as gevolg van die fantasie wat hulle gehad het. So die aanklaer advokaat Nation was kommerd oor natuurlik die erns van hierdie saak en wou seker maak dat die hof kon verstaan wat presies het ons hierso te doen het. Wat is die risiko van hierdie mense? Amper die hele moord in konteks te plaas vir die hof, dat die hof in 'n beter posisie was om te besluit wat moet hulle maak met hierdie twee mense. Daar was twee aparte verhoor, as gevolg van die prosedure wat moes gevolg word met die spesifieke saak. Altyd skuldig gepleit. Shanae het wat hulle noem 'n onbepaalde vonnis gekry. Dit redelik uniek is en wat nie baie gebruik in ons howe nie. En vir daai tipe vonnis moet 'n psigiater die persoon as 'n psigopaat klassifiseer. Dan versoek die aanklaer dat die persoon 'n 20 jaar vonnis kry. En na 20 jaar moet die persoon voor die hof verskyn en die hof oortuig dat hulle gerehabiliteer is. En dan kan die hof weer 'n verdere straf bepaal en waar die persoon moet weer na daai termyn vir die hof verskyn. So die verskil is jy vat dit uit die hande van korrektiewe dienste om die persoon parol te gee. Waar Martens het 'n lewenslang vonnis gekry. Mense maak die fout om te dink 'n lewenslang vonnis is net 25 jaar en dit is verkeerd en baie aanklaers verstaan dit ook verkeerd. 'n Lewenslang vonnis is tot jy dood is daai vonnis oor jou kop. Maar na 'n periode van byvoorbeeld 25 jaar moet jy in aanmerking kom vir parol. So dan is jou eerste parol proses aan die gang. Dit beteken jy gaan parol kry. As jy nie parol kry, dan moet jy nog steeds sit tot jy eendag parol kry. En dan kry jy mens parol, as jy jou parol voorwaardes breek of nog weer 'n misdaad pleeg van 'n ernstige aard, gaan jy weer terug tronk toe en jy gaan aan met daai vonnis. So dit is letterlik, daai vonnis is tot die dag wat jy dood is daai vonnis oor jou kop. Die verskil is, gaan jy in die tronk wees of gaan jy uit op parol wees met sekere voorwaardes wat jy moet nakom. Shanae van Heerden het as aangeklaagde in die hof gelyk soos enige ander gewone jong vrou. Maar as die verwronge gees wat onder die gewone uiterlike skuil, ooit volgens normale patrone sal kan funksioneer, bly 'n vraag. Volgende week kyk baaspeurder na 'n man wat sy stiefdogter se kop met 'n klip ingeslaan het.